So ek gesels met Dennis Freyser. Dennis is deel van die gemeenskapsforum hier in Stilbaai. Dennis, baie welkom op Radio Fynbos. Baie dankie, Karen. Nou Dennis, ek en jy het so rukkie terug het ons ontmoet en ons het gesels en ons het nog altyd van die gemeenskapsforum, ons weet dit is jy weet die gemeenskapsforum bestaan en doen goeie werk in die gemeenskap, maar wat ek nie bewus van was nie, is die nuusbrief wat die gemeenskapsforum kwartaalliks uitgee. Nou toe ek my oë op hierdie dokument lê, toe besef ek eintlik die waardevolle inligting wat die gemeenskapsforum vir 'n mens weergee in hierdie nuusbrief. So Dennis, ek het dit goed gedink om vir ons luisteraars net so 'n bietjie in baie breedvoerig net vir ons luisteraars te sê wat die tipe inhoud is wat jy kan verwag om te ontvang van die gemeenskapsforum sou jy aansluit by die gemeenskapsforum. Is dit reg? Dis reg, en ek sal vir jou graag verduidelik. So eerstens wat my opgeval het, daar is omtrent meer as 10 punte in hierdie gemeenskapsforum in die inhoudsopgawe. En dit is van enige iets van die landelike gebruikkennisgewings, die verbypaaie, die westelike verbypad, die aansluitings by die hoofweg. Daar was die Essequa begroting 2026-27 wat jy weet bespreek word in diepte. En dan verskriklike oulike artikels byvoorbeeld oor moet 'n mens na sonkrag oorskakel, jy weet die somme rondom dit. Dit is ongelooflike inhoud wat in hierdie nuusbrief verpak is. Ja, Karen, ek dink ons probeer om goed te gee wat die gemeenskap raak op een of ander manier. Ja. Daar's die kennisgewings wat ons opsit is sodat almal wat inskryf, maar wat nie in Stilbaai bly nie, ook kan sien en toegang kry tot hierdie dokumente. Baie van die kennisgewings word in die plaaslike koerant geadverteer, maar die mense wat noord of buitekant die Essequa munisipaliteit woon, kry nie die Suid-Kaap forum nie. En so ons probeer vir hulle 'n geleentheid gee om na hierdie artikels en goed te kan kyk. Natuurlik. En dit is wonderlik, want dit is soos ons vroeër gesê het ook, ons word die stem van die gemeenskap deur die gemeenskapsforum te ondersteun en ook ons kan deel wees van inisiatiewe en van 'n klomp dinge in die gemeenskap. Jy weet, dit is eintlik 'n effektiewe manier om betrokke te raak by jou gemeenskap. Absoluut, want ons fokus is op die goed wat die gemeenskap kan raak. Net. Ons wil nie graag kyk na individuele mense se probleme nie. Daar's ander kanale, jy weet, as jou waterpyp bars of jou buurman gee voëls kos en sulke daar's ander maniere om dit te hanteer. Ja. Ons fokus om die goed wat 'n impak sal maak op die gemeenskap, soos byvoorbeeld die verbypad, probeer ons vir mense meer inlig oor waaroor dit gaan. Natuurlik. In elektrisiteit probeer ons gee vir mense wenke hoe om hulle kostes op krag te probeer bespaar. Ons het al vorige artikels ook ten opsigte van dit gehad. Ja. Maar dit vat moeite en ons wil graag deur die koerant of nuusbrief interessant te maak, wil ons graag mense lok om by ons aan te sluit. En vir R100 soos jy sê, jy weet, voel ons dit is nie moeite werd. Jy weet net daardie berekeninge wat gemaak is rondom die sonkrag en so aan, is veel meer as R100 werd. So jy weet, want op die ou einde van die dag sê dit vir jou in diepte die besparing wat jy gaan maak en jy weet wat jy te wagte kan wees. So ek dink dit is 'n ongelooflike inisiatief. Ek hoop werklik die gemeenskap jy weet gee gehoor en word deel hiervan. So, maar dankie vir die werk wat julle doen in ons gemeenskap, ons waardeer dit. Dit is 'n plesier en ons doen dit met graagte.